Hallo graad 12's, welkom by ons 5de video oor arbeid. In hierdie video gaan ons hersiening doen van meganiese energie, waarmee julle in graad 10 kennis gemaak het, en ons gaan julle bekendstel aan die arbeid-energiestelling, wat 'n verband tussen netto arbeid en kinetiese energie aflei. Energie is die spul waarom alles wat op die aarde gebeur draai, en energie word beskou as die vermoë wat 'n liggaam besit om arbeid te verrig. Indien arbeid op 'n voorwerp verrig word, word energie deur hierdie handeling aan die voorwerp oorgedra en dit is ook gelyk aan die arbeid verrig. Energie word in baie verskillende forme op die aarde gestoor, byvoorbeeld as chemiese energie in brandstowwe of as warmte of ligenergie, elektriese energie, maar in hierdie gedeelte gaan ons op meganiese energie fokus. Meganiese energie kan verdeel word in gravitasie-potentiële energie en kinetiese energie. Eersgenoemde is energie wat 'n voorwerp besit as gevolg van sy posisie of hoogte bokant die aarde, en dit word bereken uit mgh, waar h dan die hoogte in meter is. Indien 'n voorwerp in die lug terugval na die aarde toe, dan word die potentiële energie omgesit na kinetiese energie, en dit is weer die energie wat bewegende voorwerpe besit, en dit kan bereken word uit half mv², waar v die snelheid in meter per sekonde is. Onthou net dat die snelheid altyd gekwadreer moet word. Op enige tydstip is die meganiese energie van 'n voorwerp gelyk aan die som van die kinetiese en gravitasie-potentiële energie. En die eenheid waarin energie gemeet word is die joule. Ons kyk nou na die verband tussen arbeid verrig en kinetiese energie. Uit Newton se eerste bewegingswet het gevolg dat indien die netto krag op 'n voorwerp gelyk is aan 0, die voorwerp in rus sal bly of teen 'n konstante snelheid in 'n reguit lyn voortbeweeg. Hier het dit Newton 2 gevolg, wat weer sê dat indien die netto krag op die voorwerp nie gelyk is aan 0 nie, sal die voorwerp versnel. Die snelheid van die voorwerp sal dus toeneem of afneem. En indien daar dus 'n nie-nul netto krag op 'n voorwerp met 'n massa m inwerk en dit 'n aanvanklike snelheid en 'n kinetiese energie het, sal dit na 'n sekere verplasing 'n nuwe snelheid en kinetiese energie hê. En as ons begin met Newton se vergelyking, die Newton 2 vergelyking, naamlik F net gelyk aan m maal a, en ons vermenigvuldig aan beide kante met delta x, dan kan ons een bewegingsvergelyking neem en a delta x die onderwerp van die vergelyking maak. En die uitdrukking wat ons daarvoor kry, terugstel in die plek daarvan, en dit bring ons dan uit by f net delta x, oftewel w net is gelyk aan 'n eindkinetiese energie minus beginkinetiese energie. Oftewel w net is gelyk aan verandering in kinetiese energie. Hierdie staan bekend as ons arbeid-energiestelling, in simbole w net gelyk aan delta EK, wat dan 'n eindkinetiese energie is minus 'n beginkinetiese energie. Die formule word op die formulebladsy verskaf in die eksamen, maar dit word dikwels vereis dat jy die arbeid-energiestelling in woorde moet stel, en daarvoor kan jy jou formule gebruik, wat dan eintlik sê, indien 'n resultante of 'n netto krag op 'n voorwerp inwerk, dan is die netto arbeid, let wel netto arbeid, gelyk aan die verandering in kinetiese energie. So die formule lei vir ons direk na die woordelikse stelling. Ons het nou 3 vergelykings vir netto arbeid. Ons het voorheen gehad dat dit gelyk is aan die algebraïese som van afsonderlike arbeidswaardes of arbeid verrig deur elke krag. Uit die definisie het ons gehad dat W net gelyk is aan F net delta x cos theta, en nou uit die arbeid-energiestelling volg dat W net gelyk is aan delta EK. En uit hierdie 3 vergelykings kan ons 2 vergelykings vir W net saamstel, naamlik som van arbeidwaardes gelyk aan delta EK of F net delta x cos theta gelyk aan delta EK.
Let wel, die arbeidenergiestelling het betrekking op 'n spesifieke voorwerp en al die kragte, intern en ekstern, wat op die voorwerp inwerk, se arbeid is gelyk aan die verandering in sy kinetiese energie. Kom ons lees deur die paar stappe op bladsy 1.51 vir die oplos van F net delta x cos theta gelyk aan delta EK. Ons gebruik weer ons kragte of vryliggaamdiagram om vir F net te bepaal en spesifiek ook die grootte van hoek theta tussen F net en delta x, of dit 'n hoek van 180 grade is of 0 grade. En maak dan 'n lys van al die gegewe waardes uit die inligting verskaf. Jy kan ook die vergelyking uitbrei om kinetiese energie te vervang met half mv² vir die eind sowel as jou begin kinetiese energie. En stel dan vas wat jy moet bereken, watter die onbekende waarde is, en die ander waardes behoort alles verskaf te wees. Bereken hierdie onbekende waarde, gee jou antwoord met die korrekte eenheid en ook rigting indien nodig, en toets ook op die einde jou antwoord of maak seker dat die antwoord vir jou sin maak. Ons kan ook een van ons bewegingsvergelykings vir hierdie tipe probleme gebruik, en die een wat dikwels gebruik word, is die een wat nie die tyd veranderlike bevat nie, aangesien dit dikwels nie verskaf word nie. So, in so 'n geval gaan ons dan die versnelling bereken uit F net gedeel deur M, en dan kan ons die verplasing of een van die snelheidswaarde, beginsnelheid of eindsnelheid, gaan instel en die onbekende waarde gaan bereken, net sy of dit die verplasing of een van die snelheidswaardes is. Indien hulle vir jou vra of vereis dat jy energiebeginsels moet gebruik, dan mag jy nie die bewegingsvergelyking gebruik nie. Kom ons kyk saam na die uitgewerkte voorbeeld op bladsy 1.52. Twee vriende, Sipho en Bongi, stoot en trek gesamentlik aan 'n groot krat om 'n verplasing van 12 meter daaraan te gee. Die krat was aanvanklik in rus en dit is 'n beginsnelheid van 0 en bereik 'n snelheid van 8 meter per sekonde nadat dit 12 meter na regs verplaas is en 'n konstante wrywingskrag werk derentyd op die krat in. Die uiteindelike vraag is om die arbeid verrig deur die wrywingskrag te bereken. In die vryliggaamdiagram het ons dus Bongi en Sipho se kragte en die stootkrag begin by die kolletjie en word skuins afwaarts getrek. En hierdie twee kragte saam met die wrywingskrag is die 3 kragte wat arbeid op die krat verrig. Beide die gravitasiekrag en die normaalkrag is weer loodreg met die verplasing en verrig geen arbeid nie. Die arbeid verrig deur Sipho en Bongi kan maklik bereken word deur in die arbeidformule in te stel. Hulle verrig albei positiewe arbeid, aangesien hierdie kragte 'n komponent in die rigting van verplasing het. Nou kan ons verder gebruik maak van die arbeidenergiestelling, aangesien beide die beginsnelheid en die eindsnelheid gegee is. Daaruit kan ek dus die verandering in kinetiese energie bereken en dan van daar af teruggaan en die netto arbeid bereken. Let ook op, as ek verandering in kinetiese energie bereken, dan is dit altyd die eindkineties minus die begin kinetiese energie. So, dit gee dan vir my 'n netto arbeidswaarde van 4480 joule en ek het reeds die arbeid verrig deur beide Sipho en Bongi en die enigste onbekende is die arbeid verrig deur wrywingskrag. Hierdie waarde werk op 'n negatiewe antwoord uit en die negatiewe antwoord stem ooreen met wat ek verwag, naamlik dat wrywingskrag verrig altyd negatiewe arbeid. If you found this video useful, give it a like and subscribe to our channel so you don't miss any new episodes. Follow us on Instagram or Facebook to stay on top of the latest TAS news and launches. So that's it for now from The Answer Series, your key to exam success.